Sojapryse bly onder druk en watse impak kan rentekoersverlagings op graanpryse meebring? In hierdie week se AMT graanprysoorsig, moontlik gemaak deur Fieldnet Pivot Watch en Rand Agri, bespreek ons die invloed van rentekoersverlagings op nie net die wisselkoers en Brent oliepryse nie, maar ook wat dit vir ons plaaslike graanpryse binnekort kan beteken. Als in hierdie week se episode, so dit nie misloop nie. Die rand het versterk tot R17.65 per Amerikaanse dollar en is nou ongeveer op dieselfde vlak as in Desember 2022. Hierdie versterking is te danke aan die Amerikaanse dollar se onlangse verswakking. Ons wag dan vir Amerika om hulle nuwe rentekoerse aan te kondig Woensdag, wat heel moontlik laer aangepas gaan word. Plaaslik verwag ons ook dat daar op Donderdag die 19de 'n minimum van 25 basispunte verlaging in ons plaaslike rentekoerse gaan wees, omdat inflasie op 'n 3-jaar laagtepunt van 4,6% is en die verwagting dat Amerika hulle rentekoerse ook gaan laat daal. Wat die olieprys betref, verhandel Brent oliepryse bietjie hoër op $61.53 per vat. Hierdie 1% verhoging word toegeskryf aan die verwagting dat die FSA hulle rentekoerse op Woensdag heel moontlik met ongeveer 50 basispunte gaan verlaag. Hierdie rentekoersverlaging kan ekonomiese aktiwiteit stimuleer en moontlik die vraag na olie ook verhoog. Daar is ook 'n afname in olieproduksie as gevolg van 'n orkaan wat in die Golf van Mexiko getref het, terwyl laer produksie in China vir die 5de agtereenvolgende maand gerapporteer is. Dit plaas natuurlik alles druk op oliepryse op die oomblik. Ontdek Fieldnet Pivot Watch, jou koste-effektiewe moniteringsoplossing wat op enige spulpunt sal pas. Moniteer enige spulpunt, enige tyd, op enige plek. Skakel vandag jou naaste Zematic handelaar vir 'n kwotasie. Ons is dan baie opgewonde om ons 'n nuwe promosiebladsy op AMT se webtuiste bekend te stel. Ons het dan 2 bakkies wat dan spesiaal aan ons AMT-kykers aangebied word teen baie spesiale pryse. Maak seker om die skakel onderaan te gaan besoek of gaan besoek ons webtuiste en kry R10.000 addisioneel afslag as jy deur AMT se webtuiste koop. Maar met dit genoem, kom ons skakel oor na Johan wat vir ons die nuutste bewegings op Safex gaan deel. Baie dankie Johnny. Die spotprys vir witmielies het week op week gedaal na 5.550, terwyl die prys vir Julie ook gedaal het na 3.860. Die spotprys vir geelmielies het week op week gestyg na 4.189, met die Julie 25 prys wat nou op 3.760 is. Soos vroeër genoem verwag ons dat die FSA op Woensdag hul rentekoerse gaan verlaag, wat tot 'n versterking in die rand moontlik kan lei. Hierdie versterking kan 'n negatiewe effek veral op witmielies hê, maar weens die verwagting dat ons ook rentekoerse kan verlaag op Donderdag, behoort enige daling in die prys van korte duur te wees. Op die internasionale mark het die CBOT mielieprys in 'n opwaartse tendens gebly en lyk dit of hierdie mark sy laagtepunt alreeds bereik het. Alhoewel daar effens 'n afwaartse druk kan kom tydens oestyd later in die jaar, is die oes meestal reeds ingeprys en behoort dit dus nie pryse baie meer onder druk te sit nie. Die USDA het ook dan laasweek Vrydag hul nuutste skatting gepubliseer en het dit teen almal se verwagting gegaan met die mielieoes wat nog groter geskat is en dus nog druk op pryse gesit het. Die spotpryse sojabone het week op week gedaal na R8.490, terwyl die Mei 25 prys gedaal het na R7.780 per ton. Die sonneblomspotprys het week op week gestyg na R9.050, met die Mei 25 prys wat gedaal het en staan nou op R8.730 per ton. Die CBOT sojaboonprys is ook nou in 'n opwaartse tendens vanaf laasweek Dinsdag, meestal weens bekommernis oor die droër omstandighede in Brasil. Ons moet wel in gedagte hou dat alhoewel Brasil baie droë toestande tans ervaar, hulle reënseisoen om die draai is en baie vinnig baie reën kan kry. As hulle wel goeie reën kan kry en kan plant, kan die verwagte wêreldvoorraadvlakke nog opwaarts aangepas word wat baie addisionele druk op sojabone kan plaas. 'n ander drywer wat ook pryse laer hou is China, wat konstant kleiner hoeveelhede invoer vanaf die VSA en wonder mense of hulle wag vir goedkoper sojas uit Brasil het.
Hierdie faktore kan ook plaaslike sojapryse onder druk plaas, soos ons na die einde van volgende seisoen beweeg, en kan dit dalk goed wees om 'n groter persentasie van die oes vroeër te bemark om die komende seisoen om risiko te kan verskans. Die koringspotprys daal na R5.950 met die Desemberprys wat nou op R5.975 per ton is. Die nuutste WASH-verslag dui aan dat die wêreldvoorraadvlakke besig is om af te neem en dat hierdie mark ook moontlik sy laagtepunt alreeds bereik het as gevolg van internasionale drywers en die afname in oesdruk. Die wisselkoersbeweging sal dan die grootste rol in ons plaaslike pryse speel vir nou, maar is daar ook redelik afwaartse potensiaal vir ons plaaslike prys soos die oestyd naderkom. Die sorghum invoerpariteitsprys geland in Durban daal laasweek na R5.377 per ton, terwyl die produsente invoerpariteitsprys van uitgedopte Argentynse grootbone styg na R27.736 per ton en die katoen invoerpariteitsprys verhandel tans op R9.770 per ton. Met meer as 20 jaar se ondervinding is Rand Agri 'n goedgevestigde, leidende groothandelgraan en oliesaadhandelaar in die Suid-Afrikaanse landbousektor met hulle bedrywighede wat die hele landbousektor waardeketting oorbrug, van plaas tot verbruiker. Rand Agri laat ons saam welvaart kweek en voedselsekuriteit vir almal verseker. Kom ons skakel nou oor na Nicolaas wat sy siening met ons gaan deel oor die markte. Goeiedag almal en welkom by die weeklikse Safex markoorsig. Die fokusarea hierdie week is koring en ek wil spesifieke aandag gee aan op die skerm wys koring vraag en aanbodsyfers. Die nuutste syfers het uitgekom 2 weke gelede op die 3de September. Ek wil dan ook kyk na die invoere van koring na Suid-Afrika toe en dan ook wat om dop te hou as jy wil weet wat kan gebeur met Safex en dan ook wat se aksies is daar om te neem, wat se geleenthede is daar in die mark op die oomblik nog steeds. So ons is tans in week 52 van die huidige koringsseisoen. Nuwe seisoen is net om die draai. So oor 'n maand van nou af gaan ons finaliteit hê oor die vraag en aanbodsyfers van die huidige seisoen. Op hierdie oomblik het ons nog net die projeksies, maar omdat ons so naby aan die einde van die seisoen is, kan ons redelik staat maak op hierdie syfers van die laaste projeksie. So wat baie belangrik is op die skerm daarso in die middelkolom, is daai heel laaste syfer wat gewys word daarso en dit is daai 65 dae se voorraad wat van die huidige seisoen oorgedra word na die volgende seisoen toe. As ons gaan kyk na die volgende seisoen, as ons dit is redelik soortgelyk as aan die seisoen wat ons tans nog steeds het. Ek dink die groot verskil daarso is dat die openingsvoorraad is 'n klein bietjie hoër as wat dit gewoonlik is. Soos enigiets bo 60 is altyd 'n goeie nommer. En dan die ander verskil ook daarso is dat die oeskattingskomitee syfers 'n klein bietjie laer as die vorige seisoene. Behalwe vir dit het ons 'n redelike soortgelyke seisoen wat opkomend is as ons dit vergelyk met die huidige seisoen. En soos met die huidige seisoen ook is baie belangrik om dop te hou is meer om te kyk wat doen die internasionale pryse en dan ook meer belangrik om te kyk wat doen die wisselkoers. Want die wisselkoers is altyd die grootste veranderlike. Dit is 'n veranderlike wat al die internasionale markte in ag neem. Ek wys op die skerm daarso die hoofareas van waar ons ingevoer het in die huidige seisoen. En soos julle kan sien op die skerm daarso 54% van invoere vir koring invoer na Suid-Afrika is van Europese bestemming gewees. Dan 27% van Rusland en 19% van Australië. So daar's baie plekke waar ons kan vanaf invoer, maar dit is basies drie hoofareas waar ons invoer. Is Europa, is die Swartsee en is Australië. As ons kyk na Europa, dan voer ons spesifiek in van Poland, Lithuanië, Latvië en Estonië. En dit is altyd moeilik om spesifiek pryse van daardie areas af te kry, maar ons kyk altyd na 'n land soos Duitsland of Frankryk. So dit is altyd 'n baie goeie aanduiding van wat die situasie is in Europa. Nou as ons dan kyk na die volgende seisoen, dan verwag ek redelik dieselfde as wat ons gehad het in die huidige seisoen. Die enigste veranderlike wat daarso miskien kan aangepas word is die volumes wat ingevoer word van Rusland. So is natuurlik baie goedkoop koring en ons voer in wanneer dit moontlik is om in te voer. Die ander bestemmings, Europa en Australië is redelik standvastig en daar koring is altyd beskikbaar vir Suid-Afrika. Ek wys op die skerm ook daarso die nuutste invoerpariteitssonne. En soos julle kan sien daarso die goedkoopste koring geland in Randfontein is van Rusland. En daai prys geland in Randfontein is rondom R5.500 per ton. Koring vanaf Australië geland in Randfontein is op die oomblik R5.750 per ton
en dan invoere van Europa af is net so onder die R6,000 'n ton. En dit is min of meer waar Safex ook op die oomblik verhandel. So wat ons het is invoerpariteit is min of meer tussen die Randfonteinprys en die Weskaapprys. So dit is redelik normaal om te sien dat dit invoerpariteit so of tussen Randfontein en die Weskaap prys is. Miskien 'n bietjie aan die onderkant van die grens, en dit kan miskien wees oor dat daar 'n bietjie oesdruk op die oomblik is. Ek sien dat die ouens is redelik gretig om te verkoop as die prys hier rondom 6,200 kom. So miskien 'n bietjie oesdruk wat die prys halk in die onderkant van die grens hou. So dit bring ons by die eerste vraag, en dit is, wat moet jy dophou? En die storie raak al 'n bietjie oud, dis al seker so 2 maande wat ek heeltyd hier hamer, dat die 18de September is 'n baie belangrike datum. So hierdie is dis nou Woensdag hierdie week, is die 18de September. So dit is wanneer die Amerikaanse rentekoersbesluit aangekondig gaan word. Nou, dit is die rede hoekom die rand so sterk is op die oomblik, is dat daar is al klare verwagting dat die Amerikaanse rentekoers verlaag gaan word. So, as dit gaan realiseer op daardie datum, gaan jy miskien sien dat die rand 'n bietjie verder kan versterk, en dan as die rentekoers glad nie verander word nie, as dit onveranderd gaan bly, dan gaan jy waarskynlik 'n drastiese terugkeer sien na vlakke bo R18 vir die dollar. So, ek dink dit is baie belangrik om uit te hou en eers te kyk wat gebeur Woensdag, en dan na Woensdag is dit miskien 'n goeie tyd om 'n besluit te maak rondom of jy oes gaan vasmaak of wat se tipe strategie jy kan gebruik om jou pryse vas te maak. En dit bring ons finaal uit by die Safex pryse. En ek wys daarso op die skerm die Desember 24 koringprys. En die sluitingsprys daarso vandag is R5,980 per ton. Nou daardie is, soos julle kan sien also op die grafiek, dit is redelik aan die onderkant van die grens waar die kontrak was vanaf dit oopgemaak het tot vandag toe. So ons sien hierdie lae pryse op Safex as gevolg van basies 3 goeders. En dit is nommer 1, 'n sterk rand. Nommer 2 is die internasionale pryse is almal min of meer op 'n minimum as jy dan gaan kyk oor die laaste jaar. En dan ook natuurlik is daar 'n bietjie oesdruk wat op die oomblik afspeel op die koringkontrakte. So wat ek sien op Safex is dat as die prys hier rondom 6,200 kom, is die ouens baie gretig om te prys. En ek voel dit is nie die regte strategie om te doen nie, want as jy geprys het op 6,200, dan het jy die geleentheid gemis vir as die mark 'n opwaartse beweging gaan, as sê nou maar 6,800 of enigiets soos dit. So my gevoel is, as ek dan vandag 'n boer was, en ek moes vandag 'n besluit gemaak het, ek sou nie geprys het op hierdie vlakke nie, ek sou of net ongeprys gebly het en gehoop het vir 'n beter prys en gekyk het wat gebeur oor die volgende maand of 2, of nog een stap beter, ek sal eenvoudig net op hierdie vlakte 'n putkontrak uitgeneem het, wat vir my 'n minimum Safex prys waarborg, en dan ook vir my die geleentheid gee vir die volgende 3 maande, as die prys opgaan, dat ek daai hoër prys kan kry. So dit is op die oomblik absoluut die beste strategie wat ek kan voorstel vir waar die mark is en vir wat putkontrakte op die oomblik kos. So putkontrakte kos op hierdie oomblik R162 per ton, en dit gee vir daai prysversekering tot en met 25 November 2024. En ek wys dit op die grafiek ook daarso dat as jy vandag 'n putkontrak uitneem en jy betaal daar die premie van R162 per ton, dan is jou gelykbreekpunt op Safex R6,140 per ton. So alhoewel daai kontrak nou of daai putkontrak redelik duur kan lyk, en R162 is altyd 'n moeilike ding om te betaal, maar as jy kyk van wat kan gebeur as hierdie mark weer herstel, en sê nou maar die mark gaan op na 6,800 of daai tipe vlakte toe, dan is jy saam met die mark al die pad tot daarso, en dan het jy nog steeds die geleentheid om omtrent R660 per ton nog steeds te maak op die transaksie. So weer eens, putkontrakte, dit gee vir daardie beskerming, dis 'n premie wat jy betaal om vir daai minimum prys te waarborg, en dit is nog steeds die beste strategie om seker te maak dat jy nog steeds in die mark is die dae wanneer die mark opwaarts beweeg. En as jy kyk na risiko's in die internasionale markte, is dat die koringprys kan nog 'n bietjie goedkoper raak. Maar wat ons altyd kan sien in die internasionale pryse is die vrees is altyd dat die prys op gaan. En ons het vroeër hierdie jaar ook gesien met die Amerikaanse pryse wat omtrent 25% op was.
natuurlik weer afgekom, maar jy weet die pryse gaan is wanneer pryse opwaarts beweeg, is dit gewoonlik meer dramaties as dit afwaarts is. En vir daardie rede is ek 'n baie goeie voorstander van put-kontrakte, want sit jy nog steeds in daardie posisie dat jy kan saam in die mark opgaan, sou die mark opgaan. Ek sit my kontakbesonderhede op die skerm. My naam is Niklas Maton en my nommer is 083-375-9397. Kontak my enige tyd as jy wil praat oor Safex pryse, as jy wil weet hoe maak jy rekening oop of hoe werk die proses. Kontak my, dan kan ons daaroor gesels. Dankie vir julle tyd en sien weer volgende week. Baie dankie Nicolas. Hierdie video's word moontlik gemaak deur FieldNet by Lindsay en Rand Agri. Besoek ook gerus AMT se webtuiste by imtrends.co.za vir ons nuutste pryse, video's en meer gedetailleerde verslae. Julle is ook welkom om vir my 'n WhatsApp te stuur op 073 140 2698 om by een van ons gewilde WhatsApp groepe aan te sluit. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.